Welkom by ons bespreking oor plaaslike regering en bestuur. Vandag gaan ons die aard, funksies en struktuur van plaaslike regering ondersoek. Plaaslike regering funksioneer op gemeenskapsvlak, lewer noodsaaklike dienste en verteenwoordig die belange van inwoners. Plaaslike regerings het gedesentraliseerde gesag wat hulle toelaat om plaaslike sake autonoom binne nasionale wette te bestuur. Hulle lewer dienste soos onderwys, gesondheidsorg, sanitasie en vervoer en bestuur infrastruktuurprojekte. Plaaslike regerings handhaaf ook verordeninge, soneringsregulasies en boukodes terwyl hulle gemeenskapsontwikkeling bevorder. Die struktuur sluit verkose amptenare soos burgemeesters en raadslede, administratiewe personeel, rade en verskeie departemente in. Hierdie organisatoriese eenhede is verantwoordelik vir spesifieke funksies soos openbare werke, beplanning en finansies. Ten slotte, plaaslike regering is die fondament van demokratiese regering, die verskaffing van dienste, die bestuur van infrastruktuur en die verteenwoordiging van gemeenskapsbelange. Dankie dat u hierby aangesluit het. Bespreking.